Goed, ek is AC van Wyk en ons boer tussen Bultfontein en Hoopstad en Herselwil. Ons bedryf hoofsaaklik 'n saaiery, op hierdie stadium 'n monokultuur mielieboerdery. En ons het 'n lang geskiedenis daar. Van in die 1840s het ons familie daar gekom en dit het maar net 'n mooi geskiedenis wat verloop het tot nou toe. Ek is die sewende geslag wat al op die plaas boer en my seuntjie die agste geslag, so baie om voor dankbaar te wees. Ons boerdery is ACH Boerdery BK en ons boerdery is vanaand aangewys as die Graan SA se graanprodusent van die jaar vir 2017. Baie dankbaar daarvoor. Dit is spesifieke inisiatief wat hulle loods om wel erkenning te gee aan landbouers en spesifiek graanprodusente en ook hulle lê baie klem daarop om beeld te bou. Baie mense in die stede, baie mense in ander kringe is nie heeltemal op hoogte van wat 'n boer dan nou deesdae is nie en wat ons doen nie en veral 'n graanprodusent doen nie. In 'n land waar soos Suid-Afrika waar die mielieverbruik jaarliks konstant styg. Baie dankbaar vir alles wat ons ontvang van ons Hemelse Vader. Ons besef dat alles net uit genade is en jy weet, 'n ou se opvoeding in die stelsel waardeur ons gekom het en goeie skole, goeie universiteit, goeie plekke waar ek gewerk het, duisend mense langs die pad wat my gehelp het. Dis te veel om vir almal dankie te sê. In die besonder my vrou, jy weet, dit is goed om van huis af te opereer waar die kern van alles is en waar alles begin, en as jy daar gelukkig is en dit gaan goed met jou gesin en dis wonderlik en is baie om voor dankbaar te wees.